Hallo julle, baie welkom terug by Wie is jou tannie in 2025. Ek is 'n amptelike biologiese tannie vir die eerste keer, né? Ja. Wel ek is Deron se tannie ook, maar my eie broer het nou 'n babietjie gekry in Dina. So ons is baie trots om te sê ons het 'n nuwe lingetjie in die familie. Hy is baie cute. So ja, maar verder is ek nie 'n tannie van geen aard nie. Forever young, nee? Afgeval, nie rarig nie, maar gelukkig kry ons wysheid met ouderdom nie. Maar ja, mag hierdie nuwe jaar vir julle almal net mooi dinge inhou. Ek weet ons lewe net in hierdie wêreld wat seer, waarin ons seer ook het. En ek het 'n regte boodskapie van hoop wat ek wil oordra hierdie jaar en maar net hoop in alles, jy weet, dat ons altyd net aan die Here sal vashou. Dit maak nie saak waardeur ons gaan nie. En as ek die voorreg kan hê om enigstens jou gesondheidsafrigter kan wees in hierdie nuwe jaar, sal dit wonderlik wees. En ek hoop net regtig julle almal het 'n wonderlike Kerstyd gehad saam familie, lekker gerus of lekker gewerk as julle gewerk het, maar ook reg is vir die nuwe jaar. So ek wil so vinnig praat oor nuwejaarsresolusies. Ek weet baie van ons glo nie daarin nie, of baie van julle glo nie daarin nie. Ek hou nogal daarvan om vir my nuwe doelwitte te stel vir die jaar. Jy weet, Theresa Well preek altyd daarvan en sê sy, jy kan nie, hoe kan ek sê, as jy dit neerskryf, as jy 'n vision board het en jy skryf jou drome neer en jy sien dit elke dag, kan jy daaroor droom, jy kan woord oor dit spreek en jy kan daarna toe werk en planne maak. Maar as jy nie weet waarvoor jy droom nie dan kan jy nie droom nie, jy kan nie daarna toe werk nie, jy weet. En die woord sê ook, maar without vision, my people perish. So jy moet 'n visie hê vir jou drome en vir jou lewe, sodat jy kan vorentoe beweeg. So ek glo nie noodwendig aan 'n Januarie resolusie nie, maar ek glo wel in nuwe goals en om nuwe doelwitte te stel vir die jaar. Dis altyd vir ons goed om te groei. Ek dink dit is goed vir enige iemand om elke jaar net op dieselfde plek te wees en net dieselfde ding te bly doen nie. Ons moet leer en ons moet wyser word en ons moet groei in ons lewe. So ja, mag ek julle motiveer om dit te doen. In elk geval, ek praat nou so vinnig. Okay. Dis so vinnig my Januarie begin het, so vinnig soos wat ek nou gepraat het. Jo. In elk geval, kom ons wees net bietjie rustig. Want ek hoop hierdie jaar gaan net so bietjie rustiger wees. Dit vlieg nie, maar dis my eie skuld. Ons almal maak ons dag vol en ons ure vol met ons eie dinge en ons eie besluite. Maar ja, dit laas jaar het wragties gevlieg. Maar anyway, kom ons praat oor nuwejaarsresolusies en drome en oor goeie goals, nee. So, ek wil met julle gesels oor gewig. Laas jaar het ek nou 'n klomp kliënte gehad wat ek gehelp het met hulle gesondheid, maar wanneer iemand my kom sien vir 'n konsultasie, kom die gewig issue altyd in. Want mense is geneig om altyd grappies te maak oor hulle gewig en jy weet, ons maak nou maar grappies oor ons bietjie oor gewig is en hou daarvan om 'n grappie te post oor, jy weet, oor gewig mense en weet jy, eintlik kom daar soveel ongesondheid saam met dit. En dis maar meestal my bekommernis oor mense, is dat hulle nie regtig besef die impak wat die vet om jou organe het nie. Ja, jy kan 'n vetjies om die boude en die heupe hê en om die arms hier onder. Greta Wit sê mos sy noem haar vetjies hier so Molly en ek weet nie wie is alles Molly en Sunny of wat nie, maar sy het nou al vir hulle name gegee, sodat sy beter daarmee kan deel, is baie funny. Maar ja, maar net om regtig te gesels oor gesondheid en 'n bietjie meer ernstig te wees daaroor en dat ek maar net vir julle kan noem, jy weet, daar's altyd hoop. 'n Mens voel baie keer 'n droom of sê nou my, kom ons sê jy voel eintlik nie lekker in jou liggaam nie, jy weet. Jy is miskien so 3 sizes groter as wat jy graag sal wees en jy is eintlik okay daarmee, maar eintlik staan jy elke oggend op met hoofpyn, jy het elke dag hoofpyn, jy het elke dag maagpyn, jy het joints wat pyn, jy kom nie lekker uit die bed uit nie, jy slaap nie lekker nie, jy is moody, jy is moeg. Okay, so daar's baie goeters. Ons het al so geleer dat hierdie goeters net deel is van jou lewe, jy weet, dis maar nie deel van wie jy is, jy het al gewoond geraak aan
hierdie neeweffekte en hierdie gevoel van nie lekker voel nie, jy weet. En daar's actually regtig hoop, julle, ek het in my lewe nie gedink terwyl ek lupus gehad het, ek gaan ooit voel soos wat ek vandag voel nie. En om energie te hê die hele dag is wonderlik. Dit is moontlik. En om nie breinvaag te hê en jy weet te voel jy kan nie dink nie, jy kan nie konsentreer nie, en nie geïrriteerd te wees nie. Dit is regtig, dit is daar buite en jy kan so voel as jy regtig begin kyk na wat jy eet. Ek glo absoluut daarin dat you are what you eat, nie? So ek het al 'n grappie gemaak en gesê, wel dan is ek 'n eier. Ek sê choppie en ek sê eier. En jy's 'n brood, hè? Maar ek sê ook baie keer 'n broodjie. Ek was die vakansie, was ek 'n beskuit. Maar in elk geval, ja, alle grappies op 'n stokkie. Definitief tyd vir balans en vir lekker goedjies eet ook. Maar ja, ek wil julle net bemoedig, nee. As dit vir jou voel, jy wil dalk so 2 sizes afkom, maar jy dink, joh, ek sien net nie kans vir hierdie journey nie. Dit voel net te groot en dit is jy weet YOLO, right? You only live once, sê die mense altyd. YOLO, ek wil eet wat ek wil, want die lewe is te kort. Maar wat van eerder dink daaraan dat ja, die lewe is so kort. Tian sê sy oupa het altyd gesê dat dis nie hoe oud jy word nie, maar is hoe goed jy oud word, jy weet. Mens wil 'n kwaliteit lewe hê. Jy moet wel saam met jou kleinkinders bietjie kan gaan stap en jy wil ook jou voete in die see sit. Ek het die vakansie 'n paar mense gesien wat ongelooflik oorgewig is, wat net op daai stoeltjies sit en nêrens heen loop nie. Want hulle kan letterlik nie met hulle groot enkels en voete van ongemaklik wees in die sand loop nie. Julle, dit is verskriklik. So dit is, jy kan net soveel meer 'n kwaliteit lewe leef as jy gesonder is. Jy weet, en dit gaan op die ander nie eens vir my oor gewig nie. Dit is 'n byproduct, nê? So ek sê altyd as my kliënte kom en aanvanklik is hulle so skaam om vir my hulle gewig te gee. En is glad nie meer abnormaal vir iemand om oor 100 te weeg nie. En ek praat van vrouens ook. In die begin was ek redelik geskok oor die kilogramme wat ek sien en wat inkom, maar vir my nou is dit baie average. Dit is regtig baie algemeen. Maar al wat ek vir my kliënte sê is hulle vir my nou so, mannetjie sit sommer die gewig met die inlees en goed, dan sê ek so, dit gaan nie vir my daaroor nie, jy's hierso en ons begin. En vir my gaan dit oor die dag wat jy vir my sê ek voel goed. En ek voel goed in my klere. En dan is dit 'n geval van, jy weet, baie keer verloor iemand een saai broeksize af in steede van om hierdie droom te gehad het om soos 'n babiepop te lyk. Maar dis nie die droom nie. Die droom is net om gemaklik weer te voel en om gesond te word. Jy weet, jy wil gesond wees, ook nie net vir jouself nie, maar vir die mense om jou. Jy weet, baie keer as jy nie lekker voel nie, as jy grumpy, dan is jy sommer net snappy en lelik met jou kinders en met almal om jou. En jy weet, dit is ook nie fair. Dit is ook nie fair nie. En jy kan dit verbeter. Ek sê nou vir jou, dis regtig so, jy kan baie beter voel. En as mens lekker voel, dan is jy net 'n lekker mens. Jy voel lekker, jy is lekker, jy gee 'n lekker vibe af, jy gee lekker energie af, want jy het energie. Jy's beter by die werk, jy's beter vir jou vrou, vir jou man, vir jou kinders, vir wie ook al, jy weet. En mens kan dit regtig optel as mense net moeg en geïrriteerd is en jy weet, ons spot maar altyd so, en dan sê ons daar ouwe definitief nog net 'n paai en 'n Coke en 'n chocolate gee vandag. Maar ja, is nou net 'n grappie. Maar waarheid in 'n grappie. So, as jy jou eiertjies eet en jou gesonde vette en daai tipe van dinge, gaan jy net soveel beter voel. So ek kom gee net vir jou hoop dat, jy weet, begin net. Die eerste stappie is om net om my te kom sien vir 'n konsultasie. En dan is die volgende stappie, hier's nou 'n vlieg. Yes, julle. Die enigste ding wat ek mis van die winter. Die enigste een. Miskien ons 2. Ek hou van die kaggel. En ek hou van dat daar geen vliee in die winter en goggos en sulke goed is nie. Maar in elk geval, daar gaan ek van die storie af, maar verskoning maar vir meneer Vlieg. So, waar was ek nou gewees? So ja, die eerste stap, sonder om te kyk na hierdie ding as heeltemal te groot vir jou om te bereik of te accomplish, is om my te kom sien vir 'n konsultasie. Dit kan telefonies wees, jy kan my in persoon kom sien. Ons gesels lekker oor alles, oor jou mediese geskiedenis, lewenstyl wat jy tans het. Onthou, niks is vir my 'n verrassing nie. Jy hoef oor niks kom te kry as jy by my kom nie, want ons almal
almal wat ongesond is, lewe dieselfde tipe leefstyl. Okay, so ja, niks is vir my, niks skok my nie. Ek ken al die ins en outs. Ek weet ons almal lewe dieselfde leefstyl. Wanneer dit kom by ongesonde goedjies, ek bly in Suid-Afrika. Ek weet waarvan ons Suid-Afrikaners hou, wat almal se tipe leefstyl is en ek weet presies wat veroorsaak inflammasie. Ek weet wat is die simptome. Ek verstaan emotional eating. Ek verstaan mense wat op medikasie is en sekere medikasies wat sekere goed veroorsaak. So daar's geen judgment by my nie. Jy moet net kom, jy kom vir jou afspraak, daarna begin ons by dag 1. En ons vat elke dag, net dag vir dag, op sy eie, en dan elke week vir week. Ons kyk nie eers ver vorentoe nie, dan gaan jy sien, oor 'n jaar van hier af, as jy terugkyk, en jy het hierdie 3 maande saam met my deurgegaan, en jy het dit 'n leefstyl gemaak, gaan jy in daai klere pas wat jy wil pas. Maar ons fokus op die gesondheidsaspek daarvan. Okay, maar ja, ek het vir julle baie hoop vir die nuwe jaar, en asseblief, ek wil amper sê, moenie meer te veel grappies maak oor jou gewig nie, want eintlik weet ek, as jy regtig so ongemaklik is in jou liggaam, en jy is net groot en ongemaklik, en is vir jou net maklik om grappies te maak daaroor, want dit is so half 'n coping mechanism met dit saam. Wil ek vir jou vra om net bietjie meer ernstig daaroor te kyk en te dink, maar hoe voel ek regtig daaroor? Jy weet, kry ek eintlik maar bietjie skaam en voel ek regtig gemaklik? Ek's eintlik ongemaklik. Jy weet, ek wil eintlik bietjie gemakliker uit my kar uit kan klim, of jy weet, ek wil nie so moeg voel deur die dag nie, en ek wil nie elke dag hierdie hoofpyn nie, en ek wil nie so moody wees om my man en my kinders, of om my vrou en my kinders, of wat ook al die geval is nie. So, wees dalk bietjie eerlik met jouself oor hoe jy oor voel, en is dit regtig vir jou 'n grap? Gaan jy oor 'n jaar of 2 jaar, jy weet, nog hier wees, wat jou gesondheid aanbetref, gaan jy slegte nuus kry, is gewoonlik die ding wat ons nie wil hê nie, jy wil nie. Party mense gaan kry dalk net 'n resultaat om te sê jy het ekseem, of jy het, jy weet, 'n ligte vlak van 'n auto-immuun probleem wat begin wys, en ander kry ongelukkige nuus van jy het stage 4 kanker. So, jy wil nie dit doen nie, jy wil nie dit hê nie, glo my, ek weet presies hoe dit voel, om te wil leef en nie te kan nie, wanneer jy nie daai kwaliteit lewe het nie. So, ek hoor as iemand vir my sê, hulle wil, you only live once, eet wat jy wil. Vir my sou ek nou al in die graf gewees het, as ek dit gedoen het, want ek het ernstige lupus gehad. En vir my is dit nou, YOLO, ja, you only live once, laat ek die kwaliteit, gesondheid hê wat ek kan hê, sodat ek alles saam met my familie en my vriende en almal kan doen, en saam Jimmy, wat ek graag wil, okay, want ek was al bedleend, ek was al hospitaal toe gejaag heen en weer, ek was al baie sonder hoop, ek was al baie siek, ek het al baie gevoel, hoekom voel ek so, ek wil net gaan gym, ek wil ook net gaan stap, ek wil net soos 'n normale mens ook aan kos maak, sonder om sleg te voel, en te voel ek wil gaan uitpaas. So ek ken daai pad, ek weet hoe dit voel om ongesond te wees, en jou grootste geskenk in hierdie lewe is om gesond te wees. So moet dit nie opmors nie, en jy weet, is maar net 'n gebrek aan kennis wat maak dat ons goed eet wat ons nie moet nie, wat inflammasie veroorsaak. So ons weet net nie al die goed nie, maar ek is nou al ek is deur dit. Ek weet nou wat om te eet en wat om nie te eet nie, om inflammasie te voorkom, en om jou liggaam gesond te kry, om jou gut gesond te kry, en om jou weer te kry waar jy moet wees, en waar jy kan beter voel. So, kontak my, ek sal my WhatsApp dingetjie button hier onder sit, en as jy vir 'n konsultasie wil kom of bel of wat ook al, is baie welkom. En ja, my hoop is net regtig vir julle om hoop te hê vir goeie gesondheid in die nuwe jaar. Okay, maar ek stuur vir julle liefde, en ek spreek met guns en goedheid oor julle vir 2025. Alright, bye!